Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 148 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 148, Hoofstuk 7, die verhewe plekke. Surah 7, Surah Al-Araf. Afdeling 11 van hoofstuk 7. Ons is nou klaar met Nabi Nuh alayhi salam, dan was dit Nabi Hud alayhi salam, dan Nabi Salih alayhi salam en Nabi Lut alayhi salam. Nou ons is besig met Nabi Shu'aib alayhi salam. Dit is 'n boodskapper, 'n profeet, Nabi Shu'aib alayhi salam. En ons het hul broer Shu'aib na Mede gestuur, Madain gestuur. Hy het gesê: O my volk, aanbid Allah. Julle het geen God buiten hom nie. Jul Heer het duidelike bewyse aan julle getoon. Gee daarom volle maat en gewig, en verminder van niemand sin iets nie, en rig geen onheil in die land aan na die ordening daarvan nie. Dit is vir julle beter om gelowigs te wees. Excuse me. En lê nie op elke pad of die loer om hom wat glo te bedrieg en van die weg van Allah af te hou nie, en om sy weg ongelyk te maak nie. En onthou hoe hy julle vermenigvuldig het toe julle min was, en kyk wat was die einde van die onheilsaaiers. En as daar tussen julle 'n groep is wat glo in dit waarmee ek gestuur is, excuse me, ek vra verskoning, en 'n ander groep wat nie glo nie, wag dan geduldig tot Allah uitspraak tussen ons sal gee, en hy is die beste regter. Ons is nou klaar met 8 dele van die Koran. Ons begin nou met deel nommer 9 van 30 dele. Die verwaande leiers van sy volk het gesê: Ons sal jou, Shu'aib, en hulle wat saam met jou glo, sekerlik uit ons stad verdryf, tensy julle tot ons godsdienst terugkeer. Hy het gesê: Selfs al haat ons dit, ons sou 'n leuen teen Allah versin, as ons tot u godsdienst terugkeer, nadat Allah ons daarvan gered het. En dit pas ons nie om daarna terug te keer nie, behalwe as dit Allah, ons Heer, sou behaag. Ons Heer omvat alle dinge in sy kennis. Op Allah vertrou ons. Oordeel daarom, ons Heer, met geregtigheid tussen ons en ons volk. U is die beste regter. En die leiers van sy volk, wat ongelowig was, het gesê: As julle Shu'aib volg, sal julle waarlik verloordes wees. Daarom het 'n Aardbewing hulle oorval en hulle liggame was verster in hul huise. Hulle wat Shu'aib tot leeuenaar gemaak het, was asof hulle nog nooit daarin gewoon het nie. Hulle wat Shu'aib 'n leeuenaar genoem het, hulle was die verloordes. Daarna het hy hom van hulle teruggedraai en gesê: O my volk, ek het die boodskappe van my Heer aan julle oorgedra en ek het julle van goeie raad bedien. Waarom sou ek dan oor 'n ongelowige volk treur? Join me in the next episode, which is episode number 149 of the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah reward him abundantly. Ameen. Please do not delay, mense. Please get your free copy of the Quran. Contact the IDM 031-304-6883, IPCI 031-306-0026 or 27, MJC 021-684-4606, or Muhammad's Hardware 012-374-6102. And this copy, I got it from Jones Yunus Musadada from Musa's Insurance Brokers. Please subscribe, follow, and please share this. The more we share knowledge, because knowledge is light. And let us share good knowledge with the world so that the world is full of goodness. Ameen. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.